Julle kan uitsien na 'n lieflike lang naweek oor Suid-Afrika met 'n dominerende hoogdrukstelsel wat lê oor die land. Hy is verantwoordelik vir die meestal droë toestande en ook die yskoue oggende oor die binneland met ligte ryp Saterdagoggend in dele van die Oos-Kaap, weer die Vrystaat, Gauteng en die Hoofveld en miskolle in die valleie. En dan later gaan dit 'n sonskyn Saterdag wees oor Suid-Afrika met 'n hoogdrukstelsel wat wolke gaan inbring en motreën vir dele van die oostelike plateau. Teen Sondag het ons 'n laagdrukstelsel wat nou hier gaan gly vanaf Botswana nader aan Suid-Afrika. Hy gaan wolke inbring, koeler weer en 'n skraalkans van ligte reënbuie in die verre noordooste. En dan op jeugdag Maandag, op die vakansiedag, het ons 'n swak koue front wat gaan gly oor die suidweste en ligte reën inbring. Nog 'n ligte ryp Sondagoggend hier in dele van die Vrystaat, asook Gauteng en die Hoofveld. Dit gaan ook 'n mistige oggend wees vir die Hoofveld van Mpumalanga. So asseblief wees maar net waaksaam. Ons kyk na ons windvoorspelling en oosweer gaan steeds warm weer veroorsaak vir die kusgebiede van ons buurland, asook stofstorms al langs die kus. Dis bo gemiddeld warm die afgelope paar dae hier al langs die kus en die Weskus, en nou gaan bergwindtoestande ook Kaapstad verhit en dele van die Suidkus. Dan teen Sondag gaan daai winde so bietjie meer noord draai en ook optel hier in dele van die Noord-Kaap en die Karoo en steeds bergwinde veroorsaak vir die Suidkus en die tuinroete met 'n matige noordoostewind wat gaan waai oor die suidelike kus van KwaZulu-Natal. Maar 'n koue begin aan jou naweek vir Suid-Afrika met -1 Saterdagoggend in Bloemfontein en Bethlehem en net 4 die oggend in Johannesburg. Later is sonskyn Saterdag met 19 in Johannesburg en 20 in Pretoria. Dit is steeds koelerig teen tye hier in die groenskakering, maar lekker warm in die weste as gevolg van daai bergwinde met 30 in Alexanderbaai en Vredendal en 'n lieflike 27 in die Moederstad. Dit gaan ook aangename naweek wees vir KwaZulu-Natal. Dit is koelerig in die oggende, maar dan gaan dit lieflike middag wees. Koud Sondagoggend hier oor die binneland. Ons kan weer sien temperature naby aan vriespunt en dan Sondagmiddag as gevolg van daai kouer weer wat gaan lê oor die noordooste, gaan dit so 'n bietjie koeler voel en jy gaan nie buite in die lug ook voel met net 15 in Johannesburg en 17 Pretoria, Bethlehem, Bloemfontein en Gariepdam. Dit is steeds warm in die weste as gevolg van die bergwinde, 30 in Vredendal. So 'n paar grade koeler in Kaapstad, maar warm hier al langs die suidkus. Ongelooflike lekker weer met temperature in die hoë 20s en so middel 20s vir KwaZulu-Natal. Dan op die vakansiedag verwag ons warmer weer in KwaZulu-Natal, 25 in Richards Bay en dit is steeds koelerig hier oor die binneland met maksimum temperature net so bo 15 grade en onder 20. Heelwat koeler in Kaapstad as gevolg van daai swak koue front wat gaan gly oor die suidweste en ligte reën bring net 17 grade op jeugdag. Wel, dis al van my. Geniet julle lang naweek.